In vandag se video gaan ons kyk na vergelykings met die kwadratiese formule en hoe om dit op te los en hoe om die formule te gebruik. So dit is basies die tweede manier om vergelykings en ongelykhede op te los. Nou gaan ons na die tweede manier kyk hoe vraagie 1 gevra kan word. So hulle kan vir jou vra: oplos van kwadratiese vergelykings deur middel van formule. Nou, hoe weet 'n mens wanneer jy die formule moet gebruik? Eerstens, wanneer hulle vir jou sê aan die einde van die sommetjie, byvoorbeeld in wortelforme of tweede desimaal of eerste desimaal of derde desimaal, dan weet jy jy gaan hierdie formule moet toepas. Nou kom ons kyk na die eerste voorbeeld. In die eerste voorbeeld gaan jy dadelik begin. Jy gaan begin skryf x is gelyk aan negatief. Wat is jou b-waarde? Jou b-waarde is negatief 3. B kwadraat. Jou b-waarde is negatief 3 kwadraat. Jou a-waarde is 1 en jou c-waarde is ook 1. So dis belangrik om die simbole ook in te substitusie, as ek nou vir julle so kan sê. As daar 'n negatief is. Dan gaan ons na die onderste een, 2 en jou a-waarde is 1. Dan tik jy dit presies so in jou sakrekenaar. So, jy gaan begin deur te sê negatief, negatief 3. Nou gaan jy eers met 'n plus werk. Plus vierkantswortel negatief 3 kwadraat min 4 1 maal met 1 gaan vir jou 2 op 1 so. Dan kry jy antwoord 3 plus wortel 5 op 2 en in desimale 2,618. As hulle nou byvoorbeeld sê, okay, nou sê hulle vir jou tweede desimaal, 2,62 is jou antwoord. Nou, om die minus uit te werk, dan gaan jy terug met jou pyltjies en jy substitusie 'n minus in. En jy kry antwoord 3 min wortel 5 op 2. En in desimale gee dit vir jou 0,381, wat vir jou 0,38 as 'n tweede desimale antwoord gee. Nou, voorbeeld 2. Voorbeeld 2 werk ons met 'n x kwadraat min 5x min 14. Nou, kom ons kyk gou. Nou gaan jy begin. X is gelyk aan. Jou b-waarde is negatief 5. OK? So in b se plek gaan jy negatief negatief 5 positief minus negatief 5 kwadraat min 4, hierso staan 'n 1. Jou c-waarde is negatief 14 op 2a waarde. En jy gaan net so in jou sakrekenaar in substitusie. So jy gaan sê negatief, oeh, nou. Negatief, negatief 5, positief, negatief 5 kwadraat min 4, 1 min 14 op 2a en jy gaan antwoord van 7 kry. En dan gaan jy 'n negatief in substitusie en jy gaan 'n min 2 kry.